Welkom terug hier bij die groot ontbijt. En ons van sport en rugby gaan ons nou naar stembanden toe. Ons gesels vanochtend met Emile Wellman. Ik weet niet hoe ze het in American is. Emile Wellman. Emile Wellman, ja. Sailor Wellman. Ja, yeah, Wellman, ja. Yeah. Ja, yeah. Sorry. Yeah, California. Ja, California. Sibby Gifons, waar blijf je nou in Sierra de Amerikaanse Newport Beach, California? Ja, yeah, I live in Newport Beach, California. Ja. Yeah. Sure. Yeah. Dit is zo 45 minuten buiten LA. Ik was in Hollywood voor die langste tijd. Ja. Maar mens raak ik maar moeg voor die hele hassel en bassel in LA. En toen trek ik zo 45 minuten uit bij die water. Ons nou een beetje rustiger kan wees en mooier muziek skryf, so. Ja, maar voor is mense verwar, want hulle het nou even skielik geslat die oor van Amerikaans na Afrikaans. Ja. Ons gaan net eers gebore in Pretoria, maar ons gaan nou, dit is nie die route vir mense verduidelik, van jou loopbaan. So, Emile, gebore in Pretoria en toe van daar af? Alberton toe. Hey. Groot geword in Alberton. Ja, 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 ek is een tonner. Een tonner, in school? Ja. Mareffeljoen, Laerskool Randhard, toe Mareffeljoen toe. Toe Rau toe, of UJ, in Dromedaris geweest, die koshuis. En toe het ons daar die Dijkum obviously gehad en goeders. En toe van daar af, toe is ek bezig met praktisch vir procureer. En toe het ons Overtown begin die tyd. En van daar af, toe is ons LA toe, jy weet, en toe is ons nou maar daar. Randhard, wat is die school sê? Randhard. O, Randhard? Ja. Is ek oor Randhard? Ek wil net weet, want jy weet, wanneer mense nou kyk na Suid-Afrika en jy vergelyk het met, byvoorbeeld om oorsee te gaan, waar geniet jy dit die meeste? En is daar sekere dinge wat jy sal uitsonder raak? En hoe hierdie twee verskil en wat miskien tussen Amerika en Suid-Afrika? Weet jy, daar is goeders wat ek baie van Amerika hou, convenience. Dit is verskriklik convenient, alles. Jy druk net 'n knopje op jou foon en dan is dit daar. So dis vir my baie lekker. Jy hoef nooit regtig ietsie te doen as jy nie lus het nie. Ek hou van die weer in Kalifornië baie. Weet jy dit, ek het nou toe ek terugkom, toe sê ek vir ma, jimmel, ek is nie meer gewoond aan hierdie koue nie. Want by ons is die minimum seker about 15, weet, in die winter. So dis regtig lekker, warm, al die tyd. So jy kan gaan swem net wanneer jy wil. See is baie kouer in Kalifornië as wat het is hier. Iso is die see baie lekker. So, en dan Suid-Afrika vir my die mense, weet jy, jy kan nou maar gaan net waar jy wil in die wereld, maar Suid-Afrikaanse mense is nou maar net warm, jy weet, en jy voel so happy om hulle, en hulle is allemaal happy. Ja. Jy weet, ongeacht van wat om hulle aangaan, is hulle altyd, jy weet, in 'n goeie by, meeste van die tyd in elk geval, hang af hoe vroeg jy hulle wakker maak, so. Ons net uitvind, wie is ma? Is het jou ma, die cello speler, jou ma? Nee, dis jou ma. Hoor jy maar net dat mense nou wonder, want jy spring ewe skielik hier van Alberton, spring ons Amerika toe, maar wat gebeur het, en dis, weet sekere mense het miskien het gemis, was het met die Invictus film, met Clint Eastwood en Overtown, wat jylle gehoor is, en van die muziek is toe gebruik, en jylle is toe oor daai kant toe. Yes. Jy weet, en ook het ek nou gaan sien, dat saam met Clint Eastwood was jylle ook op Ellen, hoe sê ons op van The Generous. She's very generous. Very generous. En dit is een van die sprookjes verhale. Ja. Maar, weet jy, maar dit het nie, hoe lang het gehou, en wat is die rede dit of, wat Overtown is, jy stel op jou eie, die solo kunstenaar, is dit maar net die lewe wat gebeur het, of? Ja, weet jy, ons was daar gewees, ons het, obviously alles genoem met die film, en toe het ons ook die realiteitsprogram, Mrs. Easter & Company gehad daar, en dis maar moeilik, jy weet, dis nie altyd maklik nie, dis een verskrikkelike groot mark, en een moeilike mark om in te maak, en ons het maar een bykie gesukkel, selfs met al die hulp wat ons gehad het, en van die ouwens het regtig huis gemis, hulle wou huis toe kom, en by hulle ma hulle wees, en sisters, en al die type dinge, so, daar was net een paar van ons wat achtergeblei het, en ek was... Daar is van hulle getrouwd, ook in Amerika, of het nog steeds daar is? Ja, daar is Shane, die jongste ene, hy is nog steeds daar, hy bly daar so in KML getrouwd met een kleinkie, en dan Rian, ons bassanger, hy is in New York ook getrouwd, en dan is ek, ja, ek is nog steeds daar so in LA, en ek is ook getrouwd nou, so ja, ons het daar achter geblei, en toe begin ek net van vooraf weer met die solo loopbaan, en maar het vat tyd, jy weet, ek was bevoorreg genoeg dat ons die Clint-koneksie gehad het en alles, en dit het gehelp, so ek kon
stelselmatig myself inwerk, maar dit is maar soos enigiets, dit vat tyd, jy moet 'n span opbou, wat met jou werk en wat alles help, want jy kan dit nie op jou eie doen nie. Ja, ek is nou al vir so lang, 7-8 jaar nou wat ek solo is, en baie fortunate, tree gereeld op, daar so, vlieg Australië toe, Europa, so ja, tree op, en elke mark is anders, so, so dang waar jy gaan. Dit is baie moeilik, en ek weet ook, een van julle lede, Eduard is ook onlangs oorlede, wat verlede week begrafenis, en is ook altyd nie lekker nie. Nee, dit was nie lekker nie, glad nie lekker nie. Hoor jy maar nou, toe slat jy die Afrikaans, jy is nou hier vir 'n maand, en ek sien jy saam met Vonk Musiek, ons ken nou ook al vir jare, Sprookiesland. So net, hoekom het jy besluit nou om die Afrikaanse lied hier in te val? Weet jy, dis 'n bietjie hartseer. Ek was so, dis nou Oktober 2019, toe is my pa gediagnoseer met kanker, leverkanker. En toe sê ek, kom ek oor, sê ek vir my, luister, as ek gaan hier wees gereeld, jy weet, dan sal ek wil nog steeds werk en kreatief wees. En pa was verskriklik lief vir Afrikaanse muziek ook, en toe sê ek, laat ons Afrikaanse liedjie skryf, is nou tyd. En toe skryf ek het, en dank die, en toe is ons nou maar besig met dit, en toe gebeur COVID. Net voor ek die liedjie wou release, toe sê ek in Australië besig om op te train, soos 10 minuut voor ek op die verhoog klim, toe hoor ek my pa se oorlede. Sure. Van die verhoog af, direct lughawe toe teruggekom, en toe gebeur COVID, toe wag ons nou maar met alles. En het nou maar een tykie gevat om alles recht te kry, en ek het vir Kobe en allemaal gesê by Vonk, weet, ek is rechtig nog steeds, ek wil het doen. Dit is vir my pa, en hoopelik hou die mense van die liekie, ja. En ek is rechtig trots op die liekie. Ek het, jy sê, 10 jaar terug, ek dink is wat ek Afrikaanse liekie geskryf het, so dit is my baie lekker, en ek gebruik een bykie van die dinge wat ek leer in Amerika, wat ek gebruik in die Afrikaanse sang, en dit is my rechtig, ek is trots daarop, so ja, ja. Kan ons meer Afrikaans in die toekomst verwag? En waarin skryf jy die makkelijkste, Afrikaans of Engels? Weet jy, om eerlijk te wees, ek skryf makkeliker in Engels nou, maar ek geniet Afrikaans, dit is vir my lekker. En ja, daar sal definitief nog Afrikaans muziek kom. Hoopelik hou allemaal van die liedjie, en dit geef my nog meer rede om nog vinniger te doen. So maar ja, ons sal sien hoe gaan het, maar ek denk die album sal seker, miskien later die jaar, volgende jaar, behoort ons album te doen, en ja, hopelik hou allemaal van het, so, ja. Ek het die video gesien, is jy wat getrouwd, of het jy mense getrouwd? Weet jy, ek het mense getrouwd. Ok, omdat jy die rechte gehad het, of het jy net die licentie in Amerika, of hoe werk het? Nee, jy kan hem ons maar kry online, so I got ordained online, and ja, en dit was my vrou se sister, en dat sê, kan jy my nie trouw nie, asjeblief, want jy is so gemakkelijk voor mense, en dit sal vir ons baie nice, as jy ons kan trouw, toe sê ek, ja. So nou as ek mense trouw, dan noem hulle my The Reverend. The Reverend? Ja, The Reverend, ja. Dit is vir goed. Vir ander die hele tyd. Maar as jy Sprookiesland sing, sing jy die Afrikaans ook met Amerikaanse accent, of kap jy om Alberton? Nee. Ga jy terug Alberton toe? Ek kap hem vol Alberton, ek beloof jy. En dis een ding wat natuurlijk kom nie, met ouwe sikkel baie om het aan te leer wat in die movie scenes wil kom. Ja, jy sê. En dan, die klink vir my heeltemal Amerikaans, wat my goed is. Hoor jy, en gaan jy enigstens optreed terwyl jy is vir die maand? Ek weet, dit is moeilik met COVID ook, ek kan nie rechtig optreed doen, en dit is bykie kort tykie. Ons probeer ietsie aan mekaar sit, hoopelik kan ons eniekie doen, so reg aan die einde van die maand voor ek moet gaan. Ons probeer het nou aan mekaar sit, so ons sal maar sien wat gebeur. Maar ja, kyk maar op Facebook, Instagram, alles, en dan sal ons julle op hoogte hou daar, ja. En dan, groot vraag, ek en jy as al weet, het jy vir ons Charlize Theron se nommer? Ek het daar assistent se nommer vir jou. Dit is daarby genoeg. Ek kan iewers begin stok. Dit sal kan werk. Maar ons wil ook komplimente stuur, dit is ook waar het gaan. Ja, geluk met jou loopbaan. Jy nie het om te stok nie. Nou, ook, as ons bykie kom oor die bekende Skinner, jy weet, ek probeer die ding, die route het begin, die hele Amerikaanse route, met Dina Eastwood of Clint Eastwood, ek denk jy is meer getrouwd nie. Nee. Maar, soos, ek sê het altyd inskierig, hy lyk vir my so bekies bedonder hou. Is hy moeilik? Nee, glad nie. Hy het verskrikkelike droes in vir hom, hoor. Ok. En hy sal vir jy altyd sê, hy sal inkom gaan, so, what are you doing? What are you doing? En so hy sê, no, I'm just doing laundry or whatever. En dan sal hy altyd die hele conversation afsluit met, make sure you switch the lights off when you're done. En altyd, want hy was uitgroot geworden gedurende die depressie. Jy sê, hy wil verskriklik die kracht spaar. Ja,
verschrikkelijk belangrijk voor hem dat hij die lichte afzet als hij klaar is. Maar hij is ongelooflijk een nice. Het is baie guns. Hij is een guy. Ik weet niet of hij baie het nie. Ons het een aand later gekom, ek en sy seun Scott. Ons was uit, ons het gaan partytjie en ons het laat by die huis aangekom. En hy was buite in sy driveway met 'n shotgun. Skiet hy nou in die bome en dis by 2 die oggend. Kyk en sê, "What's going on?" "Damn raccoons." Skiet hy raccoons. Ja, skiet hy nou raccoons daar so laat in die aand. Maar ja, nee, ongelooflike nice ou. Jy het nie 'n slegte been in sy lyf nie, hoor. Ja. Speel nog baie golf. Ons het nou vroeger naar Ellen verwijs, maar hoe was die ervaring geweest? Ja. Baie nice. Weet jy, ons weet, dit was voor ons baie niet een nerve-wracking geweest, obviously. Maar sy maak jy so gemakkelijk laat voel, weet jy. Sy het voor die tijd ingekom en een grapje of twee kom maak met ons. En toe is ons op, ons doen die sang. En ja, en toe sê hy nou maar net, na die tijd te praat sy met ons een beetje. En verskrikkelijk nice, rechtig. Sy is... Maar normale mens. Maar ek dink is goeie getuienis, want daar is baie gerugte in die media, wat al beskryf as die teenoorgestelde. En ek meen, ek kan dit net nie glo nie, want sy lyk nou so aangename mens. Kan wees, maar ek kan nie enig iets slegs sê nie. Ja, dit was 'n ongelooflike ervaring, ja. O, Ellen. Oké, ons het 'n minuut oor die vinnige vraagies, maar Elsie, jy kan ook deelneem. Goed. Maar dit is al verjaarsdag, dan kun jy ook beter leer ken. Jou gunsteling movie van alle tye, wat jy al 1 miljoen keer gekyk het. Liar, Liar. Liar, Liar. Ek was in Victus. Ek gaan sê Tommy Blond weer eens, met Charlize. Ja. Ons sal die assistentsnummer kry. Ons weet jy wil prokureur geword het. Enige plek in die wereld, die magiese Italië nie, wat jy wil vakantie gaan hou, as budget nie een probleem is nie. Mykonos. Ek sal sê Amerika, New York, specifiek. O ja. Jou meest belaglikste talent wat jy het behalwe sing? O, jemel. Wat kan jy nog doen? Jees, ek... Partijkie. Toe jy jonger was. Weet nie, beatbox. Oh, beatbox. Ek kan nogal mense naboots, het ek al gehoor. O, ja, ek is lief daarvoor om dit te doen. Marietta Kreer kan jy vir ons doen. Onder andere, maar ek gaan nie nou nie. O, ek gaan nie nou nie. Ek sit jy altyd op die spot daar. Wat doen jy om te ontspan na 'n stresvolle dag? Drink. Een groot glas wijn en speel golf misschien. Misschien al twee, diezelfde tijd. Wijn en golf klink voor mij een combinatie. Bollywood movie. Bollywood movie, laatste een, baie vinnig. Wat is een celebrity wil jy nog steeds ontmoet wat jy denk? Yes, ek kan nie eers dink aan iemand op die oomblik nie. Michael Bublé. Dat is hy, dit is een lekker een. Een man poor. Baie dankie, ek ken my goed. So, jy kan ingeskakel bly, ons gaan nog lewendige vertoning hee, rechtstreeks hier op die geelbank by die Groot Ontbyt. Onthou jy nog die Sondag, het was warm somersaand, ek en jy in een bottel wijn en die maan wat oor ons aan. Die sand onder ons voete, die branders wat nog breek. Ons kleren was papnat gewees. Hoe kan ek vergeet? Ek voel nog jou lippe sag. Ek hoor nog jou stem en ek hoor jou lach. Die hele wereld het voorbij gegaan. Jy was als wat ek wou hee. Ek hoor nog jou sang wat speel. Ek sien nog hoe dans jy in die reen. Die hele wereld het voorbij gegaan. Jy was als wat ek wou hee. Dit was net ek en jy in ons eie sprookjesland. Ek sien nog hoe skryf jy ons name met een stokkie in die sand. Ek en jy vir altyd, ek het geweet jy het my hart. My hande volg die lyne,
oor een son gebakte lijf. En toe ek in jou kyk, weet ek juist die een van my. Ek voel nog jou lippe sag, ek hoor nog jou stem en ek hoor jou lach. Die hele wereld het voorbij gegaan, jij was als wat ek wou hee. Ek hoor nog jou song wat speel, ek sien nog hoe dans jy in die rien. Die hele wereld het voorbij gegaan, jij was als wat ek wou hee. Dit was net ek en jy in ons eie sprookies land. Sprookies land. Sprookies land. Ek hoor nog jou lippe sag, ek hoor nog jou stem en ek hoor jou lach. Die hele wereld het voorbij gegaan, jy was als wat ek wou hee. Ek hoor nog jou song wat speel, ek sien nog hoe dans jy in die rien. Die hele wereld het voorbij gegaan, jy was als wat ek wou hee. Ek voel nog jou lippe sag, ek hoor nog jou stem en ek hoor jou lach. Die hele wereld het voorbij gegaan, jy was als wat ek wou hee. Ek hoor nog jou song wat speel, ek sien nog hoe dans jy in die rien. Die hele wereld het voorbij gegaan, jy was als wat ek wou hee. Dit was net ek en jy in ons eie sprookjesland. Nice.